Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, in die kanaal van seën. En laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim so sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Hebreërs hoofstuk 10 vers 25. Moet nooit die gedagte koester dat julle Christene kan wees en tog in julleself kan terugtrek nie. Elkeen is deel van die groot web van die mensdom, en die aard en kwaliteit van julle ervaring sal grootliks bepaal word deur die ervarings van diegene met wie julle omgaan. Laat ons dan nie ons onderlinge byeenkoms versuim nie. Baie verklaar dat dit beslis geen skade is om na 'n konsert te gaan en die gebedsbyeenkomste verwaarloos nie, of om onsself afwesig te hou van byeenkomste waar God se dienaars 'n boodskap uit die hemel moet verkondig nie. Dit is veilig vir jou om net te wees waar Christus gesê het hy sou wees. Jesus het gesê, want waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in hul midde. Matteus hoofstuk 18 vers 20. Kan jy dit bekostig om jou plesier te kies en die seëning mis te loop? As Christene saam sou assosieer en met mekaar sou praat oor die liefde van God en die kosbare waarhede van verlossing, sou hulle eie harte verkoop word en hulle sou mekaar verkoop. Almal behoort iets vir die Here te sê te hê, want daardeur sal hulle geseën word. 'n Gedenkboek word opgeskryf van diegene wat nie die byeenkoms van hulself versuim nie, maar dikwels met mekaar praat. Die oorblyfsel moet oorwin deur die bloed van die lam en die woord van hul getuienis. Ons moet nie saamkoms om stil te bly nie. Slegs diegene word deur die Here onthou wat by mekaar kom om van sy eer en heerlikheid te spreek en van sy mag te vertel. Op sulkels sal die seën van God rus en hulle sal verkoop word. Ons moet elke geleentheid benut om onsself in die kanaal van seëning te plaas. Die byeenkomste van die kerk, soos in kampvergaderings, die byeenkomste van die tuiskerk en alle geleenthede waar daar persoonlike arbeid vir siele is God se aangewese geleenthede om die vroeë en die laat reën te gee.